14 Julie. Moed vir die stryd. Wees sterk, want God is met ons. Skep moed, julle almal, volk van die land, spreek die Here, en werk, want ek is met julle, spreek die Here van die leerskare. Haggai 2 vers 4. Onse Here weet dat sy volk in hierdie laaste dae teen werktuie van die Satan en bose mense stry wat hierdie groot verlossing verontagsaam en weier. Ons Heiland, die magtige aanvoerder van die leermagte van die hemel, is eerlik en steek eenvoudig nie die strawwe stryd weg wat hulle sal ondervind nie. Hy wys op die gevaar, hy toon ons die strydplan en die harde en gevaarlike werk wat gedoen moet word. En dan verhef hy sy stem voordat die stryd begin om die koste te bereken, terwyl hy almal bemoedig om die wapens vir hulle stryd op te neem en te verwag dat die hemelse leerskare die leermagte sal saamstel om stryd te voer, om waarheid en geregtigheid te beskerm. In sy swakheid sal die mens in elke felle stryd bonatuurlike krag en hulp vind om die dade van die Almagtige te doen, en volharding in die geloof en volmaakte vertroue in God sal sukses verseker. Terwyl die geweldige verbond van die bose teen hulle optrek, beveel hy hulle om dapper en sterk te wees en om moedig te veg, want hulle het 'n hemel om te win, en hulle het meer as 'n engel in hulle geleerder. Die magtige aanvoerder van die leermagte lei die hemelse leer voorwaarts. Net soos Jericho ingeneem is, nie een van die leers van Israel kon roem dat sy beperkte krag die mure van die stad omvergegooi het nie, maar die leerowerste van die Here die strydplan uiters eenvoudig berei het, sodat die Here alleen die eer sou ontvang en die mense nie vereer sou word nie. God het aan ons almal krag beloof, want die belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is, die wat die Here onse God na hom sal roep. Geloof is die lewende mag wat deur elke verspering breek, elke struikelblok verwyder en sy banier in die hartjie van die vyand se kamp oprig.